Hallo vriende. Het julle geweet dat Jesus iets baie besonders gesê het? Hy het gesê, jy moet weer gebore word. Maar hoe kan iemand weer gebore word? Dit maak nie sin nie. Kom ons luister saam. Wow, ek is Nikodemus. Ek wil vir Jesus iets vra. Jesus, hoe kan ek weer gebore word? Nikodemus het God liefgehad en probeer om reg te leef. Jesus het vir hom gesê, as jy God se koninkryk wil sien, moet jy weer gebore word. Nikodemus was verbaas. Dis ongelooflik. Hy het gedink Jesus praat daarvan om weer soos 'n baba gebore te word. Maar Jesus het iets anders bedoel. Iets baie mooi. Jesus het gepraat van 'n nuwe lewe binne in jou hart. Om wedergebore te wees beteken dat jou hart skoongemaak word en jy 'n nuwe begin kry. Om vir Jesus te vra om jou sondes te vergewe. Om te glo dat Jesus die Seun van God is. 3. Om Jesus te vra om in jou hart te woon. Wanneer ons in Jesus glo, gee God vir ons 'n nuwe hart. En sy Heilige Gees help ons om lief te hê, te vergewe en reg te kies. As iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Om wedergebore te wees beteken nie ons is perfek nie. Dit beteken ons is nooit alleen nie. God is altyd by ons en ons is deel van God se familie. Dit beteken ons vertrou Jesus elke dag. As jy wil, kan jy nou met Jesus praat. Liewe Jesus, ek glo in jou. Vergewe my asseblief en kom woon in my hart. Dankie dat jy my liefhet. Help my om jou te volg. Amen. Jesus het jou baie, baie lief. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou like en subscribe. Sien julle weer.